Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tyd saam. En ons praat hierdie week oor Simson. Ons teedeel, ons praat hierdie hele maand oor die gevegte van die lewe. Die belangrikste gevegte wat ek en jy moet veg. En ons gaan vandag, ons het die hele week na Simson se lewe gekyk. Vandag gaan ons kyk na 'n mooi moment in Simson se lewe. Of kom ek sê 'n redelike mooi moment in Simson se lewe. Dis in Rigters 15 vers 18 en 19. Hy sê: "Hierna was Simson baie dors en het hy vir die Here gesê: Eet nou hierdie groot oorwinning van my oor die Filistyne moontlik gemaak." Hoor, hy erken God het dit gedoen. "Moet ek nou van dors doodgaan en in die hande van die klomp heidene val? Toe het God daar water uit 'n fontein daar in Legi laat uitborrel. En Simson kon sy dors les en sy krag herwin. Daarom word die fontein Roepersfontein genoem. Dit is vandag nog in Legi." Sien wat hier gebeur, Simson erken die Here het hom die oorwinning gegee. Maar dan het hy daai houdingkie van nou, Here, wat nou? Ek het hierdie oorwinning gekry en nou is ek dors. Wat gaan nie nou omtrent dit doen? Daar's daai houding, nê. In plaas van Here, ek het hierdie oorwinning gekry saam met U, dankie. Maar Here, ek is nou dors, help my. Jy sien hier's nog daai karakter van Simson. Hy erken en dis 'n mooi moment. Hy bid en hy sê Here, U het vir my die oorwinning gegee. Nog iets moois is, hy erken uit fisiese behoefte, hy's dors. Baie mans, almal van ons, ons hou nie daarvan om dokter toe te gaan nie, ons hou nie daarvan om dit of dat of te oefen, of ons hou nie daarvan om te wys ons het behoefte nie. Hier wys Simson uit behoefte, so partykeer moet ons na ons behoeftes kyk, maar dan is daar daai heeltyd daai, U moet my help houding. En dis ek dink deel van Simson se probleem, hy het nooit geleer 'n nederige sitplek voor die Here nie. Hy het altyd verdienste gehad, hy het altyd sy werke gemeet, hy het altyd sy sukses vertel en daarop gegaan. Moet ek en jy nie meer leer om te leer om nederig voor God te wees en te sê dankie vir wat ons het en dankie vir sy genade nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, net soos Simson wil ons erken die sukses en oorwinnings kom van U af. Maar Here, dan moet ons ook daai nederigheid behou en sê, Here, ons het behoeftes. Ons moet na ons liggame kyk, ons moet gesond wees. Ons moet, Here, na ons gesinne kyk en ons moet weier leef van al ons behoeftes. En ons moet nederig voor U kom, Here. Here, beskerm ons van 'n arrogansie en 'n hoogmoed wat baie keer so saam met ons lewens gaan. Hou ons nederig voor U voete, Here, is ons gebed vandag in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi om op al die mediums, Facebook, al hierdie plekke, saam met ons te kyk na ons eredienste môre. Goed gaan, sien jou weer.